Mag die zon ze ouder stralen, altijd door uw schijn. Die man voor jou geluk brengt, zoals die beste vonkel wij. Mag die liefde, zoals die sterren, ontelbaar jou omvouwen. Melkweg vol van vrede, jou in haar arms houden. Mag die winters voor jou mooi wees, alles kan me dood. Die herfst die leven in lei, op die waterliefdesbrood. Mag die zomer in jouw leven, die lente eeuwig duur. In Venus, door die einde, haar stralen naar je stuur. Mag die wingerdstok voor eeuwig, eeuwig gaan op bloei. Die vonkel uit die perskei, dit aan nou groei. Mag die zon ze ouder stralen, altijd door jou schei. Die man voor jou geluk brengt, zoals die beste vonkel wij. Mag die liefde, zoals die sterren, ontelbaar je omvouwen. Een melkweg vol van vrede, jou in haar arms houden. Mag die wingerdstok kammen dood. Die herfst die leven in lei, op die waterliefdesbrood. Mag die zomer in jouw leven, die lente eeuwig duur. In Venus, door die einde, haar stralen naar jou stuur. Mag die wingerdstok door jou schijnt, die man voor jou geluk. Oké, ons wil net vir jou sê, bitter hartlik met jou verjaarsdag, van ons allemaal af by Koffiefeer. Jy is amper soos 'n geestelike mentor, 'n geestelike moeder, 'n geestelike leier, en ek weet dat al die girls en allemaal en die boys waardeer het verskriklik baie. En ek weet, ek kan onthou, nou die dag het ek saam met Adela gaan rook, jy moet net nog ons bid vir ons verrookers. jy kan sien hoe verander het. Ek weet Murley, as jy die terugvoering hoor, Murley het net so verander, en ek hoop dat almal geestelik groei, en die Here gebruik jou daar. Okay, en mag jou jaar wat voor lê net gevul wees met joy. En ek en jy weet, Psalm 16 vers 11 sê, that in His presence there is joy. He will show you a path of life. In His presence there is joy. And my wens for jou is that jy continually in sy presence sal wees, dat jy sal overflow met joy, so dat die joy kan afsmeer op ons allemaal. Ons is baie lief vir jou, en ons waardeer jou. Dank je baie. Ja. Kijk, namens allemaal bedank net vir sê, baie geluk met jou verjaarsdag, al is dit nou nie vandag nie, maar vir Sondag. Ek hoop dat jy daarom vandag ook bietjie gaan afvat met die studies en al daai goedjies, so sterkte ook daarmee. En
dankie dat jy altyd bereid is om 'n koekie met almal te deel. Ek weet nie hoe hoe my ontgesit het met al die koekies uitgedeel en dat jy altyd 'n chat bou. Ons waardeer jou so baie en ons is baie baie lief vir jou. So, baie geluk. En dis wat al my almal sê. Ek wil almal sê dankie dat almal dit daarop gemaak het. Dankie julle. Ek is iemand wat kan praat, ek sê jy's 'n regte chatterbox, hè? Maar jou persoonlikheid is so konstant en ons allemaal het bietjie van jou energie nodig en jy het altyd tyd net om tyd te maak as ons wil praat, om ook te luister en mag daai kniggies vir jou jaar wat voor lê, regtig net gebless wees en restore word na original purpose toe en mag jy net loop oral waar jy wil, sonder enige probleme, vir my nog baie jare dra. Amen.